My oupa het altyd gesê, my kind, jy is single. Jou brandewyn hoef nie te wees nie. As die brandewyn jou klap, draai die ander wang. Sekere mense drink hulle brandewyn met water. Nou kyk, ek drink my brandewyn soos water. As die brandewyn jou vang, kruip jy nie goed genoeg weg nie. 'N boeremeisie maak 'n plan. En brandewyn is 'n plan. Singles is lekker. Maar dubbels is lekker op twee plekke. Goeie vriende gee vir jou advies. Maar ware vriende gee vir jou brandewyn. Gooi vir jou 'n single, maar maak dubbeld seker. 'N mooi bil, gooi mooi colors. Maar 'n stoetbil, gooi mooi dubbels. Brandewyn sal nooit uit die more uitgaan nie. Maar kom ons vat nie kansse nie. Storm loop jou are, verhewe jou sintuie en skud jou siel. Wildebeest brandewyn vir die wild van hart.